Hallo daar en baie welkom by ons online bijeenkomst. Jy sal sien dat ons erediensten van die vorige sondag lewendig opgeneem word en dan saai ons dit op hierdie platform een week later uit. So baie dankie dat jy vandag inloer. Vandag staan ons stil by ons volgende thema in die reeks oor Ek is, Jesus in sy eie woorde. En Stefan Joubert deel met ons Jesus as lig vir die wêreld. Kom ons bid dat die Here ook vanoggend ons bijeenkom saam en vooral ook saam met sy woord sal seën. Here, dit is vir ons 'n baie groot eer om vir U te mag sing. Dit is vir ons spesiaal, Here, dat ons U kan aanbid. Ons hoor elke dag baie musiek en ons hoor waarvoor die wêreld alles sing en waaroor. Dankie dat U die inhoud van ons musiek die hoofrede vir ons lewe is. Gee dat ons ook in hierdie oomblikke goed sal verstaan en diep sal beleef dat U ons lewe, ons lig, ons hoop, ons alles is. Here, gee dat U woord ook vandag, ook nou, een goeie woord van lewe en hoop sal wees, dat ons lewe, ons ore, ons harte hoop sal wees, en dat U al die eer sal kry. U Here, wat die blinkmore ster is, die magtige leeu van Juda, U wat die eerste is en die laaste, die lewende, U wat opgestaan het uit die dood, wat die sleutels van die doderyk en die dood vashou, U wie se heerskappy geen einde het nie. Kom asseblief kuier by ons ook vanoggend, Here, met al U goedheid en met al U guns in die naam van Jesus. U eie naam bid ons dit. Amen. Ek onthou altyd toe ek op skool was, het my pa vir my gesê en my ma, as ek by my maats gaan kuier het, wees net by die huis voordat het donker is. En dit is juist die thema van vanoggend, as ons stilstaan by Johannes 8 en by Johannes 1, dat Jesus die lig vir die wêreld is. Ek onthou 'n lied wat die bekende Neil Diamond sing, Home Before Dark. Dit is so dat die donker ons 'n bietjie bang maak. Daar is nog altyd 'n stryd tussen die lig en die donker, nog altyd. Ons oerouers het geweet, jy wen die donker met vuur. As jy vuur maak, dryf jy donker weg. Later het van ons ander voorouers agtergekom, as jy 'n lampie maak en as jy fakkels aansit, dan kan jy ook die donker 'n bietjie wegjaag. Dit was Thomas Edison, wat die donker 'n goeie knou gegee het, toe hy elektrisiteit uitgevind het, en Eskom wat dit andersom reg gekry het. Maar dis 'n ander storie. Maar dit is 'n feit, dat daar meer is aan die donker as net fisiese donkerte. Dit is so dat die Bybel vir ons vertel dat die wêreld donker is, dat die Johannes Evangelie vertel dat 'n groot donkerte oor die ganse wêreld neergedaal het. So donker dat geen lig dit kan wegdryf nie. Die donkerte waaraan die wêreld vasgedraai is. En jy hoor, sonder dat ek ooit nodig het om te jou oortuig hoe donker dit is, jy kyk elke dag nuus en die nuus vertel vir jou van die donkerte. Jy het die evangelie nodig om jou van die lig te vertel, want geen nuusberig en geen koerant en waarskynlik min van jou vriende sal vir jou euangelion goeie nuus vertel, dat die lig vir die wêreld hier is. En daarom is dit die groot fokus van vanoggend, die ou tyding. Ons wil vanoggend net by drie dinge saam met mekaar uit die Here se woord uit die Johannes Evangelie stilstaan. Wie is Jesus, wat kom doen hy en wat doen ons? Baie eenvoudig. En mag hierdie ou tyding vars en nuut vandag na ons elkeen toe kom. Johannes 8 vers 12, seker van die mooiste ooit woorde van die hele Nuwe Testament waar Jesus sê, ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. Daar is seker min tekste in die Bybel wat soveel gewig, soveel swaartekrag het. Ek is die lig vir die wêreld. Dis wie Jesus is. Hy is die lig
vir die wêreld. Hy jag donker weg. Hy is die enigste persoon wat die groter donker, die dringendheid van hierdie donker wat op die wêreld toesak, dit kan wegjaag. En daarom moet ons 'n tree terug staan, nie net wie is Jesus nie, maar wat kom doen hy? En ek wil graag so oomblik net 'n tree terug gee saam met jou in die Johannes Evangelie en ek wil in Johannes 1 begin lees, Johannes 1 vers 1. Waar Johannes vir ons vertel wie is Jesus en ook wat doen hy? In die begin was die woord daar en die woord was by God en die woord was self God. Hy was in die begin by God. Dit is Jesus self, nê. Alles het deur hom tot stand gekom. Vers 4, hoor nou. In hom was daar lewe en die lewe was die lig vir die mense. Jesus is lewe en lewenslig. Die lig skyn in die duisternis en die duisternis kan dit nie uitdoof nie. Donker wen alles behalwe die lig wie Christus is. En ons hoor nou in vers 6 en 7 dat Johannes van hierdie lig kom getuig en dan hoor ek in vers 9 van Johannes 1 die ware lig wat elke mens verlig was aan die kom na die wêreld toe. Hy was in die wêreld. Die wêreld het deur hom ontstaan. En tog het die wêreld hom nie herken nie. Hy het na sy eiendom toe gekom en tog het sy eie mense hom nie aangeneem nie, maar aan almal wat hom aangeneem het, het hy die reg gegee, dit is die wat in hom glo, om kinders van God te word. Die woord het onder ons kom woon, vers 14, en ons het sy heerlikheid gesien, sy lig gesien. Johannes is 'n unieke evangelie, as jy die Bybel ken, sal jy dit weet. Hy loop 'n unieke pad. Johannes is aanvullend tot die res van die Nuwe Testament. Johannes wil nie vir ons vertel God is koning nie, hy weet dit, maar hy wil graag vir ons vertel God is Vader en hy het 'n groot familiehuis. Trouwens, as ons net die Johannes Evangelie gehad het, sou ons geweet het die nuwe naam van God in die Nuwe Testament is die Vader. 122 keer terloops kom dit voor in die Johannes Evangelie en dis nogal baie, die Vader. En Jesus is van altyd af in sy Vader se huis. En in Johannes 5 vertel Jesus vir ons dat hy van ewigheid af sy Vader baie goed dopgehou het en hy vertel vir ons die Vader het die Seun lief, Johannes 5 vers 20, en hy het vir hom alles gewys wat hy doen daar in die ewige huis wat hy in die Vader het. En nou hoor jy wat het Jesus by sy Vader gesien? Soos die Vader vers 21 dooies opwek en lewendig maak, so maak die Seun ook lewend wie hy wil. Self veroordeel die Vader niemand nie, maar hy het die oordeel aan die Seun oorgelaat. So Jesus sê, ek het daar my Vader se huis in die ewigheid, het ek vir God goed opgehou, en ek het sy karakter goed opgehou, sy wese, en ek het agtergekom, God is lewe, en hy gee dit. Hy deel homself, dis baie belangrik, om God se lewe te hê, is om God se natuur te hê, is om God se karakter te hê, en God kan oordeel. En toe gee God hierdie twee funksies vir sy Seun. En Jesus het gesien, hierdie familiehuis van God, hierdie wêreld, is pikdonker. En hy het gekom om God se familiehuis weer 'n groot en 'n ruim huis te maak. 'N huis waar baie mense kan bly, want Jesus sê in Johannes 14 vir sy disippels, my Vader se huis het baie woonplek, en ek maak vir julle elkeen 'n plek, en ek sal vir julle lei om by die huis uit te kom, maar die probleem is, dis donker, as 'n groot donkerte, en ek moet julle huis kry, by die huis kry, voordat dit pikdonker is. As ek Neil Diamond mag aanhaal, home before dark, na wag 'n ewige donkerte wat so groot is en niemand kan julle help nie. Ek is die lig vir die wêreld. Ek is die lig. Ek jaag donkerte weg. Dis die een ding wat lig reg kry. As lig aangaan, gee donker pad. En Jesus sê in Johannes 1, ek het gekom, hierdie aangrypende woorde, die ware lig, wat elke mens verlig, het na die wêreld toe gekom. Daar is baie godsdienste. Daar is baie stemme. Daar is baie redes vir mense
om te glo in ander godsdienste. Die een unieke, godsdienst in hierdie wêreld, saam met al die ander godsdienste, is Jesus. Sit nou die dag met iemand in gesels wat vir my oortuig soos wat baie mense mos sê, nee, wat alle godsdienste is dieselfde. Ek sê, nee, alle godsdienste is dieselfde. Dis soos alle balsporte dieselfde is. Hockey is, rugby is, sokker is, netbal, nee. So, jy sê alle godsdienste is dieselfde. So, en julle allemaal vertel hierdie chocolate story vir mekaar en julle glo dit. Wat se nonsens. Alle godsdienste is nie dieselfde nie. Jesus het een geweldige ding, behalwe al die ander dinge kom sê, het gesê, ek is die lig vir die wêreld, kom agter my aan. Kom agter my aan. Die unieke stem van die wêreld is Jesus wat toe hy opdaag, want hy het geweet sy vader se familiehuis staan leeg. En hy moet vir jou daar kry voordat dit donker is. Jy moet thuis wees voor donker. En hy weet as hy dit nie doen nie, as hy nie in hierdie wêreld instap nie, sal daar geen lig wees nie. En daarom het hy nie nog 'n profeet gestuur nie, en nie nog 'n Bybelboek gestuur nie, en nie nog 'n kaartjie gehad wat gesê het ek dink aan julle nie. Hy het self gekom as die lig vir die wêreld. As die lig vir die wêreld. So wie is Jesus? Hy is die lig vir die wêreld. Wat doen hy? Hy kom doen lig. En dan ons derde vraag. Wat doen ek? Ons drie vraag, wie is Jesus? Hy is die lig vir die wêreld. Wat doen hy? Hy kom wees lig vir die wêreld. En derdens, wat doen ek? Ek hoor in Johannes 1, vers 11, hy het na sy eiendom toe gekom en hy het hom nie aangeneem nie, maar almal wat hom aangeneem het, die wat aan hom glo, het hy die reg gegee om kinders van God te word. Die wat aan hom glo. Dit is so algemeen. Ons het so gewoond geraak daan om oor God te praat en vir mense te sê hulle moet glo. En allemaal glo en dit word maar net so 'n soort van 'n maklike praatjie. Maar ek het gewonder by myself en ook vanoggend ook voorberei en dit het gister sterk op my hart opgelê by 'n ander plek. Het ek nie die evangelie so mak gemaak dat ek so maklik glo dat ek selfs deur 'n preek kan gaan en niks oorkom nie. Dat ek elke sonderdag vir my lewe kan preek en dit gaan maar net aan. Alweer dink, wat is volgende sonderdag se tema? Maar wat is dit? Dat ek in hierdie Jesus glo wat die lig vir die wêreld is. Hy sê, want elkeen, elke mens wat hom aangeneem het, wat hom verwelkom in hulle lewe, word deur hom verlig. Het jy ook mak geword vir die evangelie, waarvoor ek ook so bang is, dat ek het te maklik preek, en te maklik praat, en te maklik bid, en te maklik mooi goeiekies sê, en te maklik Bybelversies gee. Ek onthou een van die mentors in my lewe, wat verlede jaar oorlede is, om Koen Slabber. Hy was op sy dag die dekaan van Bloemfonteinse Mediese Fakulteit. Ek onthou een van die ander dokters, vriende van my, een keer vir my vertel het, dat toe hy nog student was, het hulle saam met oom Koen, wat hulle professor was, so hospitaal rond is gedoen. En toe hulle so, dan vraag hy vir hulle elke keer, dat hulle bykie een verslag moet doen van een van sy patiënte. En terwyl hy sê, een van sy mede dokter studente daar staan, vertel hy vir die professor, die geval wat ons hier het, professor, is, en hy begin die siekte vertel, en oom Koen stop hom net daar en sê, meneer, as jy ooit 'n dokter wil word, sal jy nie 'n dokter word as jy mense as gevalle beskou nie. Hulle is nie gevalle nie. Dis 'n regte vrou wat hier lê. En Koen was 'n ginekoloog en hy sê, en haar man sit op die plaas, hy's 'n boer en sy hart breek oor sy vrou, wat in die hospitaal lê, want hy weet nie hoe gaan dit met haar nie. Hierdie is 'n dame, kyk in haar oë, sy's bekommerd, sy't pyn. En ons is hier om haar te help. Hy sê, meneer, dis nie gevalle nie. En jy sal nooit mak word vir mense en mak word vir die roeping wat jy het om 'n dokter te wees nie. Toe hom Koen vir hom geleer. En so het hom geken tot die einde van sy lewe. Hy het nooit mak geword vir die Here en vir wat hy doen nie. En nooit mag ons mak word vir hierdie roeping dat hierdie wêreld pik, giet, donker is. Een donkerte wat nie een Eskom kan wegvat, geen politieke leier kan wegvat nie. Daar's 'n diep
groot donkerte wat hierdie wereld inslik, en uiteindelik gaan die wereldse donkerte allemaal verswelg. Behalwe die, dat achter Jesus aankom. En het zal donker bly. Geliefdes, jy moet maar net die koerant lees om te weet, het zal donker bly. Die koerant vertel vir jou slechte nuus. Jy sal net in die evangelie van Jesus Christus goeie nuus hoor. Hy is die lig vir die wêreld. Hy is die enigste lig vir die wêreld. En daarom sê hy, glo in my. Loop vas in my. Altyd as ek aan Paulus dink, dan dink ek Paulus se verstaan van hoe die lig in sy lewe ingebreek het. Was daai kop aan kop botsing met Jesus, daai persoon tot persoon. En kom ons lees dit, Handelinge 9. Dit is net Lukas vertel julle wat Handelinge ken 3 keer Paulus se bekering, né? Handelinge 9 22 en 26. Kom ons lees Handelinge 9. En Paulus is in die donker. Hy is 'n godsdienstige, maar jy moenie dink omdat jy godsdienstig is, donkerte oorval jou ook nie. Godsdienst is dikwels van die beste skuilplekke teen die Here. Ek het al baie mense gesien wat in die kerk wegkruip vir die Here. Ek het al baie kerke gesien wat so mak geword het vir die evangelie, jy kan 'n leeftyd daardeur gaan en jy sal nooit die Here ken nie. Ek onthou as 'n jong ouetjie het ek een aand by 'n ou, ek het ernstig in 'n gemeente gehelp toe ek 'n jong dosent was, en ons doen huisbesoek, en ek, terwyl ek by die man sit, kom ek agter, maar hierdie man ken die Here van geen kant af nie. En hy vertel vir my alles wat verkeerd is, en met 'n arrogantie, en ek sê vir hom, meneer, ek sê vir jou vanaand in die naam van die Here, jy leef in die donkerte, en hy sê vir my, ek moet my goed vat en skuif met my lyf uit sy huis uit. Hy het dit nou nie so gesê nie, maar hy het vir my gesê, ek moet gaan. En ek het opgestaan as 'n jong ouetjie en my sakdoek uit my sak uitgehaal. Ek het daai tyd nog 'n sakdoek gedra. En ek het my skoene so afskud, hy sê, wat doen jy? Ek sê, ek skud die stof van hierdie huis van my voete af. Soos Jesus my gesê het, maar ek sê vir jou meneer, die donker gaan jou vang. Jy gaan nie thuis wees voor die ligte af is nie. Jy gaan die ewigheid tegemoet in die hel. Ek sê, niemand het dit nog vir jou gesê nie. Jy sit vir 14 jaar in hierdie kerk en hulle sis jou terwyl jy hel toe gaan. Dankie vir 'n gemeente soos hierdie waar die evangelie is. Ek sê, nou loop ek self ook. Jy kan my jaag en ek loop. En die ouderling sê, ek moet nie loop nie. Ek sê, jy kan bly, dan gesels julle verder oor rugby wat julle vorige 14 jaar oor gesels het. Ek is nie hier om die Here se PR te wees nie. Ek doen nie sy public relations nie. Ek doen sy evangelie. En as jy die evangelie hoor en dit verander jou nie, gaan jy hel toe met al jou vroomheid en al. Paulus was so iemand. En hy het soos 'n besetene, hoor wat sê Lukas, hy het soos 'n besetene, soos 'n malman voortgegaan om die kerk te vervolg. Dit het ek al baie in my lewe gesien. Ek is nie 'n groot aanhanger daarvan om oor die duivel te praat nie. Hy het genoeg mense wat dit in die kerk doen. Meer mense weet meer van die duivel af as van die Here. Maar die een ding wat ek weet, hy kan dit nie vat as die lig aangaan nie. En hy het in Paulus, een van sy sterk ouens gehad om donkerte in godsdienst in te dra. Paulus het voortgegaan soos 'n besetene om die volgelinge van die Here met die dood te dreig. Hy het na die hoofpriester toe gegaan en van hom bekendstellingsbriewe gevra aan die sinagoges in Damaskus. Sy doel was, hy wou tot daar in Sirië in Damaskus, daar waar die ouens nou so baie beklei. Aanhangers van die leer van die Here wat hy daar kry, mans en vrouens gevange neem en na die hoofpriester toe vat. Hoor nou, toe hy op reis naby Damaskus was, het daar skielik 'n lig uit die hemel uit op hom geval. Toe sit Jesus die lig aan. Nou weet jy wanneer is 'n lig skerp? Wanneer dit in die dag skyn en jy kan dit sien. Want ons gebruik gewoonlik lig vir die nag. Maar jy moet weet watter illumination het Jesus, wat se lig gee hy uit, dat hy Paulus verblind. Toe loop hy tromp op, ketangbotsing, kop aan kop, en Paulus vas. Toe die lig uit die hemel op hom gestraal, toe daag die lig van die wêreld op. Ek is die lig vir die wêreld, Paulus. Hy het op die grond neergeval en 'n stem hoor sê, Saul, Saul, waarom vervolg jy my? Wie is u, Here, het ek gevra. Ek is Jesus. Paulus het nie geweet nie. Ek is Jesus. Ek het gekom om my vader se woonhuis vol te maak. Ons het 'n kamer vir jou, Paulus. Weet jy, ek het vir jou plek berei en ek wil jou saam met my vat, Paulus, en jy moet nou saam met my loop, anderster gaan jy nie by die huis wees voor dit donker is nie. Dan gaan jy verdwaal. Want ek is nie net die lig vir die wêreld nie. Maar ek is ook die pad en die waarheid, die ware pad en die ewige pad.
En daar waar ek loop, skyn die lig. Dit is vir my wat jy vervolg. Staan op en gaan na die stad toe. Die mense wat saam met Paulus was, het sprakeloos gestaan. Hulle het een stem gehoor, maar niemand gesien nie. Toe Saulus van die grond af opstaan en sy oë oopmaak, kon hy nie sien nie. Is dit nie mooi nie? God maak hom blind. Vir 3 dae kon Paulus nie sien nie. Hulle het sy hand gevat. Vir 3 dae kon hy nie sien nie of nie eet nie. Ek bid beteken so dat die Here ons allemaal so vir 'n oomblik ons oë kan toemaak. Sodat as ons ons oë oopmaak, ons die lewe van die Here sien. Oe, dat ons weer die Here sal sien. Dat ons weer saam met Paulus, toe hy sy oe oopmaak, dat hy kon sê in Filippense 3, alles wat ek gehad het, is nou waardeloos. Ek het Christus gekry, hy het my gekry, ek was in die donker, ek was op die verdwaalpad, ek was 'n vyand van die Here, ek was dood in my sonde. Jy kan maar gaan kyk hoe Paulus dit noem, hy was dit alles. En toe stap Jesus, die lig van die lewe, in my vas. Het jy al Jesus so ontmoet? Het Jesus jou kop ondersteboe geloop, uit jou skoen uitgeloop, jou lewe verander? Of is Jesus 'n aanvulling in jou lewe? Vir baie mense is Jesus net 'n vitamienaanvulling. Jy weet, ek doen my lewe, en as ek eendag doodgaan, het ek 'n versekeringspolis, die ewige lewe. Is net 'n aanvullingkie. Of is Jesus die alternatief? Wanneer jy sê, Christus is my lewe, het alles verander. So wie is Jesus? Hy is die lig vir die wêreld. Wat doen hy? Hy kom sit die lig aan in mense se lewens. Hoe? Hy glo. En dan doen hy nog iets. Hy sê, wie my volg, dis die eerste ene. Wie agter my aankom, wie op my hakke loop. Ek het nou gesê, die Christendom is uniek. Daar is iets wat net Jesus doen, wat geen ander godsdienst doen nie. Alle ander godsdienste, vertel ek nou die dag juist vir die ou wat my te vertel het, alle godsdienste is dieselfde. Toe sê ek van meneer, lyk vir my, jy het nog nie gaan oplees hoe werk boeddhisme en hoe werk hindoeïsme en al die goed nie en islam nie. Laat ek jou vertel, elke ou, die boeddha, en wat die mantras van hom jou ook al wil gaan kyk, het gesê, volg my leerstellinge. Mohammed het gesê, volg my leerstellinge. Jesus sê, volg my. Groot verskil, volg my. Jesus het nie in die eerste plek gesê, gaan doen iets vir my nie. Hy het nie in die eerste plek gesê, gaan verander die wêreld vir my nie. Hy het gesê, volg my. Volg my. Volg my. Kom agter my aan. Ek onthou die Amerikaanse skrywer, Christenaktivist Shane Claiborne, skryf ergens, 'n mens moet so naby loop aan die rabbi van Nazareth, aan die seun van God, dat die stof van sy voete op jou spat. Jy moet so naby aan Jesus loop, dat jy die asem uit sy mond kan inasem. Soos wat hy in Johannes 20 sy asem uitblaas, en hy blaas die gees in ons uit. Jy moet so naby aan Jesus loop, dat jy aan sy soem kan raak. En dis wat Jesus sê, ek is die lig vir die wêreld, kom agter my aan. Ek is die pad en ek ken die pad, alles in een. Ek is die eindbestemming en ek is die pad soen toe. Ek is die lig vir die wêreld. Ek sal jou by die huis kry voor donker. En jy sal reeds by die huis. Ek het die lig aangesit. Die ware lig, sê Johannes 1, wat elke mens verlig. O, as jy in Jesus glo, is die lig aan. Is die goeie nuus thuis. Paulus het dit verstaan. Hy het gesê, ons is nuwe mense. Die ouwe is verby, alles het niet geword, onthou jy in 2 Korintiërs 5. Iemand wat in Christus is, is 'n nuwe mens. Jesus sê eentjie verder in Johannes 8 vers 31, as julle my volg, as julle my disippels, en julle sal die waarheid ken en die waarheid sal julle vry maak. 'N Christen is waaragtige bevryde. Jesus het die ketangs gebreek, het die donker gebreek, en jy kan gaan lees in Johannes 8 wat doen donker aan 'n mens, dit maak jou 'n slaaf. Jy weet wat doen mense in die donker. Sonde gebeur in die donker. Ons steek ons sondes weg. Mense kyk pornografie in die donker. Niemand anders weet nie. Hulle steel ander mense se geld in die donker. Hulle beroof huise in die donker. Mense leef in die donker. Hulle leef skynheilig. Hulle leef 2 lewens in die donker. En wanneer Jesus die lig aansit, maak hy jou vry. Hy het elders gesê, daar's niks wat in die donker gebeur wat nie die lig sal sien nie. Jy kan in die donker doen wat jy wil, dit sal aan die lig kom, sê die Here. En daarom kom liewers in die lig en loop saam met my. Volg my.
en ek sal jou vry maak. Hoor weer Johannes 8 vers 32, jy sal die waarheid ken. Die waarheid sal jou vry maak. Jy sal nie meer een slaaf wees nie. Is dit nie die wonderlikste van die evangelie, dat die skynheiligheid pad gee, dat die dubbellewe pad gee, dat die verslaving aan sondes pad gee nie, dat die mens waarlik vry is? Dis die Here. Sy gees maak vry. Waar die gees van die Here is, is daar vryheid en lig en lewe. Skryf Paulus ook oor die gees in 2 Korintiërs 3. As 'n tweede Griekse woord wat hier gebruik word, Jesus sê, so ons sê vir mekaar, wie is Jesus? Lig vir die wêreld. Wat doen Jesus? Hy kom sê die liggaam, sodat ons by die huis kan wees voor donker. En die lig is al aan in my lewe. Hoe doen ons dit? Ek glo in hom, ek verwelkom hom, ek bely hy is my Here. Maak jy saak hoe jy tot bekering kom nie, maar om met 'n punt in jou lewe wees, dat Jesus jou uit jou sokkies uitloop, en dat jy vir altyd 'n nuwe mens is. En dan volg jy hom, en dan leef jy in hom. Dis die tweede Griekse woord wat Jesus daar gebruik. Jy volg hom, Johannes 8 vers 12, ek is die lig van die wêreld, wie my volg, sal nie in die donker lewe nie. Nou die Griekse woord wat daar gebruik word is vir my altyd die mooiste Griekse woord vir die Christelike lewe in die hele Nuwe Testament. En dit het my nog altyd oortuig dat daar so min daaroor gepreek word, omdat dominees en pastore nie meer Grieks lees. Want dis die Griekse woord wat die heel meeste in die hele Nuwe Testament gebruik word vir die Christelike lewe, wat geen Christen ken nie. Almal dink altyd ons met die wapenrusting aan hê en stry, en dis ook belangrike beelde. Maar die belangrikste beeld hoe 'n Christen lewe, die metafoor vir die Christelike lewe is die Jesus loop, die loop. Nou die Griekse woord is peripateo. Klink soos 'n liedjie van Johanita Du Plessis of iemand. Peripateo. Paulus gebruik het, ek het vannag net nou die dag weer gaan kyk in my Griekse konkordansie 20 keer, en net in die eerste Johannesbrief word die Christelike lewe met peripateo voorgestel 10 keer. 6 keer gebruik Paulus dit in Efesiërs en Kolossense. Die ou vertaling sê die lewenswandel, of ons wandel in die Here. Maar hier kom Jesus, hy sê, jy moet in my loop. Jy moet my loop aanleer. Ek sit 'n rukkie terug en kuier saam met 'n vriend van my, en hy vertel, en ons praat oor 'n gemeenskaplike vriend, en ons het saam opgegroei, en hy sê, daai ou loop net soos sy pa, onthou jy hoe het sy pa geloop, hy loop net soos hy. Ek sê, ja, like father, like son. Hy het geleer loop soos sy pa. En ek sê vir hom, gelukkig is dit daarom nie walk like an Egyptian nie, maar ons allemaal het 'n soort loop. Ons leer dit aan. Die keer leer jy om soos jou ouers te loop. En nou kom Jesus en hy sê, weet jy wat, weet jy hoe leef jy in die lig? Jy volg my en jy loop soos ek. Ek het nogal gewonder of ek nie al Paulus' tekste moet lees oor hoe hy oor die lewensloop praat nie, maar op 'n dag moet ons dalk net daaroor praat. Maar hy sal voorbeeld vir die Efesiërs sê, moenie meer die heidense, die donker loop doen nie, doen die lig loop. Loop in Jesus' lig. Hy gebruik ook die beeld in die Efesiërs. Of hy sê, loop in liefde, loop die liefdesloop. Dis hoe Jesus loop. As jy naby aan Jesus loop en sy stof op jou spat, dan ontwikkel jy die Jesusloop. Dan loop jy soos Jesus. En sal dit, geliefdes, die mooiste getuienis wees, dat iemand ooit vir jou kan sê, jy loop soos Jesus. Ek onthou ook as 'n jong oukie, en ons het een keer by ons kerk, daai tyd by ons jeugaksie, het ons 'n klompie kinders na ons kerk toe genooi, spesiale behoefte kinders, en vir hulle kerspartytjie gehou. Maar ek sal nooit vergeet, ons het hierdie kostbare ouderling gehad, oom Kon, hy sal jare by die Here. Hy was 'n man van God, en ek het hom ook altyd so beleef, en ek sal eendag daai dag nooit vergeet, dat hierdie een seentjie nou oom Kon toe gestap het, net so voor oom Kon kom staan met sy ou groot snor, en vir hom so gesê, so opgekyk in hierdie oom, en gevra, oom, is oom dalk Jesus? Is oom dalk Jesus? En ek het vir myself as 'n jong oukie gesê, op my eie naïewe manier, as my lewe so kan wees, dat as ek oom Kon se ouderdom is, dat hulle nie vir my sal vra, hoe suksesvol was jy, en het jy dit ver gebring, en wat het jy toe alles in jou lewe bereik nie, maar dat 'n klein kindjie sal opkyk en sê, is oom dalk Jesus, dan sal ek sê, ek het die Jesus loop, reg gekry, ek het my lewe mooi geloop.
En ek sê dit altyd vir my kinders en nou vir my kleinkind, ons kon daarom ons honde nou al uit die testament haal, ons sê daarom al die kleinkind. En as ek my lewe so kan lewe, dat julle sal kan sê, dit is die Jesus loop, want ek my lewe goed geloop vir my kinders en vir my vrou. Jesus sê, ek is die lig vir die wêreld, dis regtig donker. Hierdie wêreld gaan almal insluk, hierdie wêreld gaan almal doodmaak. Maar ek het gekom om lig te gee en ek is waaragtig die enigste lig. En as jy naby my loop, as jy my verwelkom in jou lewe, verlig ek jou. En het jy Evangelion, want jy gaan net slegte nuus hoor. Elke koerant, elke nuusberig, elke vriend waarmee jy kuier sal jou vertel hoe sleg dit gaan. Ek sit in jou lewe die lig aan, sodat jy kan skyn. Sodat jy nie hoef saam met almal te sê as hulle sê. Soos iemand gister weer vir my sê, het gaan swaar. Ek sê, is nie, het gaan goed. Dan dink hulle, ek is nie lekker nie. Ek sê, maar jy is 'n Christen. Het Jesus nie lig in jou lewe aangesit? Hoekom kyk jy die hele tyd vir die donker? Onthou jy wat het met Petrus gebeur in Matteus 14, toe hy die donker sien? Toe sink hy, toe trap hy gate in die water. Hy kon so rukkie loop tot hy die donker sien. Maar Jesus sê, ek is die lig. Ek gekom dat jy lewe in oorvloed kan hê, Johannes 10. Loop na by my. En die lig sal skyn. Hou my hand styf vas. Jy sal nooit verdwaal nie, want jy gaan. En ek wil jou by die huis kry, want my vader het 'n baie groot huis en ek het vir jou 'n plek gemaak. En as die plek klaar is, gaan ek jou kom haal, sodat jy daar kan kom bly vir altyd. Want ek gaan my vader se familiehuis groot maak. En jy is op my adreslys, of jy Paulus is, en of jy hier in 2024 in Pretoria lewe, ek kom vir jou. Ek kom vir jou. Ek kom volgend vir jou. Ek kom om jou te haal. En te keer dat jy verdwaal. Toe ek later selfs op, toe ek op skool was en later toe ek universiteit toe gegaan het en vakansies by die huis gekom het, het my pa en my ma altyd vir my gesê, Stefan, ons los die ligte aan vir jou. Onthou dit altyd. Ek het nooit 'n aand by my ouer huis gekom, as ek uit was, dat die ligte nie gebrand het nie. En my liewe vrou doen dieselfde, as ek baie keer uit is in die aande, vroeër in die week ook, as ek by die huis kom, dan sien ek die stoepligte brand en sy die ligte aangesit. Ek los die ligte aan. En ek onthou, en ek het al so baie keer vertel, maar verlede jaar toe ek my eie skoonma, wat maar op my ma was, moes begrawe, so kort voor haar dood, het sy eendag vir my sê, my kind, ek is bang ook om dood te gaan. Ek sê, ma, onthou ma, toe ek by ma se dogter kom kuier het, sê sy, ja, ek onthou my kind, ma het ook die ligte aangelos, en ma gaan nou huis toe. Die Here wag vir ma, en hy die ligte aangelos. Ma was 'n vrou van die Here, en die Here het gaan seker maak dat ma, voordat het donker is, by die huis kom. You'll be home before dark, het ek vir gesê. En Jesus los die ligte aan. Want hy het ma baie lief. En hy het vir ma plek berei. En hy kom haal vir ma. Ek weet nie waar trek jy van ons in ons lewens loop nie, maar hier is ons. En Jesus sê, my vader het 'n groot huis en ek het vir jou plek. En ek is die lig vir die wêreld. En ek gaan vir jou saam met my laat loop. Verwelkom my in jou lewe. Hou my hand vas. Ek hou joune vas. Ek verlig jou. En wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie. Wie my volg, sal lewe hê, sal my lewe hê. My lewe van oorvloed. Hoe kan dit nie goeie nuus wees nie? Hoe kan hierdie evangelie my nie gryp nie? Hoe kan my lewe dieselfde wees nadat ek Johannes 8 gehoor het? Mag die Here hierdie woorde diep in ons harte skrywe. Mag hy sy woord oordra aan ons lewe. Amen. Dankie Here Jesus dat u die woord is. Dat hy van die begin af die woord is. Dankie dat u ook lig is en dat daar in u lig lewe is. Dankie Here dat u die ware lig is wat elke mens verlig. Dankie dat u na die wêreld toe gekom het en al het baie mense u nie herken en erken nie. Verwelkom ek u opnuut in my lewe, of vir die eerste of die duisendste keer is. Here, ek is so jammer as daar donker in my is. Ek is so jammer as ek dikwels in die donker invlug.
As daar in my lewe dinge is waaroor ek so skaam kry, dankie dat U my vanoggend verlig. Dankie dat U my nog een keer genadig is. Hier is ek, Here. Skyn, Jesus, skyn ook in my. En Here, in hierdie donker wêreld, waar ons as ouers en grootouers en kinders nie altyd weet, hoe gaan ons ons pad vind nie. Ons gaan naby U loop, ons gaan U volg, Here. Ons gaan so naby aan U loop, dat ons die hemelse suurstof en asem en stof by U kry. En ons gaan leer om soos U te loop, die Jesus loop te doen. Here, kry ons asseblief by die huis ook, voordat het donker is. En los asseblief vir ons die ligte aan, ons is op pad, saam met U. Amen.